Hallo vrienden, baie dankie dat ons weer vandag kan saamkuier hier op hierdie Sondag. En ons is nog steeds in hierdie onsekere tyd wat vir ons net nie sin maak nie. En het jy al gedink dat baie van hierdie goed wat ons rondom ons gebeur en in jou eie lewe net nie vir jou uitgepleis kan word nie. Dit maak net eenvoudig net nie sin nie. Maar soos wat ons in hierdie lewe saam journey, besef 'n mens dat alles in hierdie lewe nie uitgepleis kan word nie. Want juis omdat ons as mense se insigte so beperk is, verstaan ons nie altyd alles wat rondom ons gebeur nie. Mens hoor van mense wat doodgaan aan hongerte, mens hoor van siektes, mens hoor van optogte, mens hoor van al hierdie onaangename mense se besighede wat toemaak in hierdie tyd, dan maak goed vir ons net nie sin nie. Maar so het ons geleer om juis in hierdie tyd God te vertrou en te bid, en ons weet dat gebed werk. Want dit is wat die Bybel vir ons leer, as ons iets kort kom, dan moet ons bid. Maar ongelukkig, het jy al agtergekom dat gebed partykeer net nie genoeg is nie. Want nog steeds word mense siek. Nog steeds gaan mense dood, en ek het Vrydag iemand begrawe. Nog steeds verloor mense hulle besighede, nog steeds verloor mense hulle werk, nog steeds ly mense honger. En dan wonder 'n mens, is gebed genoeg? Want wat kan ek dan nog verder doen, as om net te bid soos wat ons geleer is? Maar jy sien, dit wat ons geleer is rondom gebed, is dit wat baie keer ons op die televisie sien, soos wat die TV evangeliste doen, en daardie gebede is baie keer net, Here gee my, voorsien vir my. En dan besef 'n mens, wanneer 'n mens dit toepas in die regte wêreld hier rondom ons, gebeur dit nie altyd so nie. Maar kom ons kyk, wat sê God se woord? Wat kan ons dan doen? Verder is gebed. En ek wil hê, jy moet saam met my hierdie story deurgaan in 1 Samuel 30. Dawid kom en hy voer oorlog en hy wen dit. En die koning van Ag gesê vir hom, weet jy, jy is so goed in my oë dat jy soos 'n engel is wat deur God gestuur is. En Dawid, ek net, hoe moes dit vir hom gevoel het om al die wonderlike woorde te hoor? Want ons almal hou daarvan om 'n bietjie goeie goed van onsself te hoor by ander mense. En so keer hulle terug na hulle plek toe in Siklag, gretig om verenig te word met hulle vrouens, om hierdie goeie oorwinning te gaan vertel. Maar toe hulle daar kom, was alles die teenoorgestelde. Die hele plek was verwoes deur die Amalekiete. Hulle vrouens was weggevoer, saam met hierdie mense. Dat net hoe moes hulle gevoel het. Hier was hulle op die haai, en hulle was gecheer van hierdie heroes. En daar kom hulle by hulle huis, en hulle hele gemoed en alles val in hulle skoene. Dit net hoe moes hulle gevoel het. Maar wat gaan doen hulle in 1 Samuel 30 vers 4? Kom hulle in hulle bid, wat reg is. Dis hoe ons geleer is. Hulle bid eintlik verder as wat meeste van ons bid. Hulle bid so dat hulle stem wat hulle verhef het, so erg was, dat hulle niks meer krag gehad het, en hulle nie meer kon gehuil het nie.
Die Bybel sê daar, hulle het hulle stem verhef en geween totdat daar geen krag meer in hulle was om te ween nie. Sjoe. Dis ver. Maar ongelukkig, nadat dit gebeur het en niks gebeur nie, neem ek aan, het die mense woedend in opstand gekom en hulle was so kwaad vir Dawid dat hulle hom wou gestenig het. Dink net hoe moes Dawid gevoel het, buiten dat hy bang was dat hulle hom wou doodmaak. Want hy ken God, hy weet God help. Maar Dawid het nie in 'n hoekie gaan sit soos baie van ons of God geblameer en gesê, ja Here, jy wil nie vir my help nie. Nee, wat het hy gaan doen? En dit leer ons in 1 Samuel 30 vers 6. Hoor wat sê hy daarso? Maar Dawid het homself versterk, nie in homself nie, nie in sy vermoë wat hy kan doen nie, nee, die Bybel sê daar so in 1 Samuel 30 vers 6, maar Dawid het homself versterk in die Here sy God. Nou as jy daar die grondtaal woordjie verder vat, beteken dit die volgende, en Dawid het hom nie net self versterk nie, maar hy het homself bemoedig in die Here, maar dit gaan nog verder, en Dawid het homself vasgepind aan die Here. So wanneer ons bid, moet net ons gebede net stop by gebed waar ons net vra by God nie en vir God vra nie. Ons moet ons self vasbind aan God. Met ander woorde, nie net vasbind nie, maar ons moet hom intrek. Vasbind beteken ons moet hom intrek in ons lewens in. En daai intrek beteken hy kom in ons goeie en slegte lewe in. Dit wat goed is in ons lewe, maar ook dit wat sleg is in ons lewe. Hy word deel daarvan. En wanneer God dan deel word van ons lewens, in alle aspekte van ons lewens, begin ons iets te leer. Ons leer wat is vergenoegdheid is. Vergenoegdheid kom dan in ons lewens, wanneer ons besef, dat dit wat ons in ons lewens het, maak nie, is nie genoeg nie. Daar kom nog iets verder. Ek het iets meer nodig. En wanneer ek besef dit wat meer nodig is in my lewe, God is, het ek die ander goed nie nodig nie. En dan wanneer ek die ander goed een kant toe sit, kom dankbaar uit teenoor God. Want dan weet jy, dit is God wat vir jou sorg. Dit is God wat vir jou voorsien. Dit is God wat vir jou in die hand sal vat uit hierdie moeilike tye uit. Hy is by jou. Hy is saam met jou. En wanneer jy dan dankbaar is, begin alles vir jou eenvoudig raak. En jy begin God te ontdek in die eenvoud van die lewe. En wanneer jy in die eenvoud van die lewe kom, begin die lewe vir jou sin maak. Want wat is dit wat vir jou sin maak? En dit is dat net God vir jou belangrik is. Dat net sy koninkryk vir jou saak maak. En wanneer jy op daai punt kom, waar jy eenvoudig is, kom die wysheid na vore. Want jy sien, juis in die eenvoud, kom God se wysheid in ons lewens na vore. Want wat sê die Bybel vir ons? Juis dit wat vir die wyses dwaas is, word dwaas is, word wys vir die dwaases, want God kom in die eenvoud van die evangelie, die goeie nuus, na ons allemaal toe. En hy wil vir ons allemaal help. Hy wil vir ons allemaal daar wees. En wanneer ons dan wysheid het, begin ons in rigting te kry. Wanneer ons rigting het, begin dinge vir ons sin maak in die lewe. En daarom, wanneer dinge dan vir ons sin maak in die lewe en ons rigting kry, begin ons te beweeg. En wanneer ons te beweeg, begin ons in die ritmes in te kom, waarna toe God ons geroep het, sy wil, om te beweeg
in sy koninkryk. En wanneer ons beweeg en werk in sy koninkryk, begin ons die koning van die konings te dien. En daarna toe roep God vir jou en vir my. Ek wil jou uitnooi, as die lewe vir jou nie sin maak nie, maak jouself vas aan God. Moenie stop net by gebed nie. Moenie stop net by vra nie, maar nooi God in jou lewe in, om deel te wees in elke aspek van jou lewe. Maak hom vas aan jou. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons U kan nooi in ons lewens in. Maar nie net nooi nie, maar vasmaak aan ons, sodat U deel is in elke aspek in ons lewens, in die goed en in die sleg. Sodat wanneer al het ons alles verloor, maak die lewe vir ons sin, want U is daar. Daarom bid ek vir elkeen, dat U elkeen sal begelei in hierdie moeilike tyd. Dank ek U daarvoor in Jesus naam.